Want wil Eli Pedro, John Smith, die kaptein op bakker en Roan van Oakdale weer hier op die plaas sover nog net sukses gehad het, maar hierdie span van Durbanville, as daar enigiets kan gesien word wat die jonger spanne vandag gedoen het, kan ek vir jou sê hierdie besoekers is hier so om 'n punt te bewys. Daar is die span van Oakdale wat nou hulle pad opmaak met die hele skool en al die rugby spelers wat vandag al reeds diens gedoen het vir hulle onderskeie spanne. Tonneltjie maak en lekker geraas op die plaas. As hy die span van Oakdale wat op die bal wat uitkom in Durbanville se kant, deur die hande gaan hy hier na die diskant se kantlyn toe, nou in die hande van regtervleuel Zaid Leopas wat hom op die voet plaas. Hy is op pad doellyn toe. Tyrese Plaatjies wat najaag, maar die doodlyn wat wen werk na die eerste kanaal op 'n binne aangee van CT Vosloo en weer eens 'n baie goeie skram. Christian Foster wat onmiddellik die bal kry op eerste aangee, breek die eerste linie van verdediging. Nou sit Mark Hein Fourie van die heel agterposisie af. Tyrese Plaatjies wat oppik en vorentoe word al gewerk deur Rico Ferreira. Weer Plaatjies, maar die voordeel word gespeel. Strafskop aan die kant van die Bulle. 'n Vinnige tikskopie en daar trek Janne Snyman, kaptein, wat verlei van voor. En hy is oor die doellyn, die eerste drie op die bord vir Jan. Beleef hier op die plaasie, Peer. Hierdie wind. Maar hy skop baie mooi. Ja, die is 'n definitiewe oefenveldbeweging met Dian Augustyn wat amper hier op die vleuel kom parkeer, word al hoog gerang deur die Bulle. Nou is daar losgemaal, 'n rolmaal beweging wat so bietjie in trierad is aan die kant van Oakdale. Die bal wat uitkom, CT Vosloo. Beweging. Die afrigtingspan het geskree daarso vir Heinrich Scheffer. Goed gebreek, nog kan jy sien, maar ook goeie verdediging, mooi reggemaak daardeur Rico Ferreira om die bal vinnig by te kry en oor in die Oakdale. Ja, Lightly wat al soveel keer agter die doellyn gekuier het en hierdie is 'n perfekte beweging weer deur Eksteen. Hierdie keer klop aan die man aan die binnekant, gee die aangee aan. Goeie werk deur Leon Pretorius, vorige drie gedruk en Liam Lightly wat soos blits daar van nêrens af gekom het hier en die geleentheid gebruik en nader aan die paal. Min is Adrian Smith vir Liam Lightly, maar nie Liam Lightly word gebruik hierdie keer nie, is Jacobus de Villiers wat daar in die middel opgaan. Nou is daar 'n rolmaal beweging wat vorentoe beweeg. Ook Tyrese Plaatjies wat sy kop indruk vir 'n ekstra bietjie gewig. Meneer François Davids wat dinge baie fyn dophou en nou is daar voordeel aan die kant van die Bulle terwyl hulle derde rad in werk. Weer Tyrese Plaatjies wat hier agter rondhang, probeer die bal uitkry. Hy gee binne aangee vir Mark Uitvoerie wat reg deur is. Jammer, Leon Pretorius vir sy tweede drie van die wedstryd. En hom lyn voorspelers, agterlyn veral baie spoed, voorspelers wat domineer voor is vandag en so ook op hoër jongensskole. Paul Roos teen Parel Gymnasium speel en Grey College het kuier daarso in die Parel ook by die hoër jongensskool en omkant vinnige tikkie deur CT Vosloo. Nie 10 tree nie en nou rustigheid wat gevra word van die kantlyn af. Vinniger Eksteen weer met die bal. Foster, goeie werk hier om. De Villiers. Nou is Plaatjies aan die kant en in die hoekie. Hy gaan kuier vir sy derde drie. Goeie drie aan die kant van Oakdale. Janne Snyman, Leon Lightly en dan natuurlik Leon Pretorius met sering gaan speel, maar is 'n sterk man. Jacobus de Villiers wat oppik aan die achterkant van die skram, so 'n bietjie onder druk gewees en uitstekende verdediging deur Miller Jansen van Vieren om vir Jacobus terug te dryf. Tyrese Plaatjies wat wil regmaak en die hande hier aan die buitekant van Meiburg Eksteen maak reg sy geel kaart, gaan kuier agter die doellyn en maak vir Durbanville teen die wind in die tweede helfte. CT Vosloo wat jou lippe aflek met hierdie skram om te kom, 'n middenveldskram, twee kante om aan te val, is de 8-9 in die klein kant en is so Jacobus de Villiers na Meiburg Eksteen vir die hoek en hy kry hom op hierdie stadium. Die fisiese pak voorspelers wat baie fiks lyk aan die kant van Oakdale. Dis dalk 'n baie groot punt vir later in hierdie jaar. Groot wedstryde nog oor. En die bal wat onmiddellik uitkom in die hande van Christian Foster, probeer die bal lewendig hou. Nog steeds 'n leie 20 meter, die bal wat net so langs die kant van die loskram uitpop en Durbanville wat vinnig op hom was om op te pik en vorentoe te beweeg. Nou is dit die groot manne van Durbanville wat wil vorentoe werk. Vleis Leroux wat hom grond toe bring. Weer in die agterkant is dit Du Plessis, maar die strafskop aan die kant van Durbanville. Vinnig word daar getik. En weer eens daar in die middenveld. Dian Augustyn wat sy opponerende speler grond toe bring. Nou werk hulle weer paal toe, word agter die voor die lyn gevang deur die hande. Dit is Albertus wat rigting verander nou na die oorkant toe. Duikslag uitgevoer. En nog steeds die verdediging wat bang vas staan. En natuurlik Durbanville wat 'n bres in die verdediging wil slaan, maar dit op hierdie stadium nog nie heeltemal reg kry nie. Weer eens wys baie geduld en die soveelste fase wat al opgesit word. Meneer Davids daar hardloop om die arm omhoog en die eerste drie vir Durbanville op die bord. Op die plaas. Maar verseker hier is nog harde stryde wat voor lê. As 'n mens kyk na die spanne wat nog moet kom, Charlie Hofmeyer natuurlik volgende week, dan Stellenberg. Die vraag nie. Henry Scheffer, man van die wedstryd. Terwyl Du Plessis wegkom met die bal, Albertus vir Durbanville gee dan na die oorkant se kantlyn toe. Jaag hom op die voetveld af. En dit is 'n skoon vang deur heel agter Mark Hein vir die ons is volgende naweek weer terug met Charlie Hofmeyer wat kom kuier hier op die plaas. Ons sien nie weer dan 'n veilig ry.